zoek richten hun bestemming. In die zonde vastgevang is gedoe vrygekoe. Uit genade nieuwe hoop. Hier's genade, barmhartig. U redt ons uit die dood. Lewe voor u, nie verloren nie. Vreugde vol belei ons. Sola scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vrij. Sola Christo, aan u alle eer, soli Deo gloria. U is in beheer. Rechte rugte, u bestemming. In die liefde niet gevind, net soos Jesus, u gestuurd is. Leef ons dienstbaar waar ons is. U is genade, barmhartig. U redt ons uit die dood. Lewe voor u, nie verloren nie. Vreugde vol belei ons. Sola scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vrij. Sola Christo, aan u alle eer, soli Deo gloria. U is in beheer. Sola scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vrij. Sola Christo, aan u alle eer, soli Deo gloria. U is in beheer. Soek rugte hun bestemming. In die sonde vastgevang is gedoe vrygekoe. Uit genade nieuwe hoop. U is genade, barmhartig. U redt ons uit die dood. Lewe voor u, nie verloren nie. Vreugde vol belei ons. Sola scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vrij. Sola Christo, aan u alle eer, soli Deo gloria. U is in beheer. Rechte rugte, u bestemming. In die liefde niet gevind, net soos Jesus, u gestuurd is. Leef ons dienstbaar waar ons is.
Goeiemôre Witfontein. Goeiemôre aan ons aanlyn gemeente. Sê asseblief vir ons môre in die kommentaarboksie en sê asseblief vir ons waar jy is en van waar af jy ingeskakel is. Baie welkom. My gebed is dat vir oggend se tyd saam met die Here vir jou 'n tyd sal wees van aanbidding, groei en verandering. Vanoggend se prediking kom uit die 46ste hoofstuk van die Psalmboek. 'n Boodskap wat ek bid jou sal bemoedig en versterk en vertroos in hierdie baie komplekse en uitdagende tyd waarin ons bevind. Kom ons lees dan nou vanoggend saam uit Psalm 46 en ons gaan saam lees daarvan af vers 2. In my Bybel is dit op bladsy 620. Bladsy 620 van die Ou Testament, as jy saam met my vanoggend gaan volg, ook in jou Bybel. Ons lees daar saam van vers 2 en die opskrifie van die psalm is, God is vir ons 'n toevlug. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie, al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste. God is daar, die stad sal nie wankel nie. God sal hom help, nog voor die môre kom. Nasies kan raas en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, smelt die aarde weg. Die Here, die Almagtige is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Kom, kyk wat die Here gedoen het, watter ontsettende dinge hy op die aarde tot stand bring. Die oorloë oor die hele aarde laat hy ophou. Pyle en bo verbreek hy, spiese slaan hy stikkend, oorlogwaans verbrand hy met vuur. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here die Almagtige is by ons, die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Ons lees net tot sover vanoggend uit die Here se woord. Gelukkig is elkeen wat hierdie woorde van die Here ook hoor en ook hulle lewens daarvolgens inrig. Ons tema van ons boodskap vanoggend is die goeie nuus waaroor niemand berig lewer nie. Maar voor ons oorgaan tot die prediking en die boodskap, bid saam met my. Ons Vader, ons aanbid U dat U 'n God is wat op U troon sit. U is soewerein, U is oppermagtig. U regeer en U heers en U is altyd goed. Ons sê dankie vir U liefde en genade wat U deur U seun Jesus geopenbaar het aan ons. Mag ons U vertrou. Ons skuilplek en ons veilige vesting, ons sterkte en ons rots en ons skild. Ons aanbid en eer U. Ons bid dit in die naam van Jesus, U seun wat sy lewe gegee het sodat ons vergewe kan wees en U mag ken as ons Vader. Amen. Soos ek nou gesê het, ons boodskap vanoggend uit Psalm 46. Ek sal baie graag vir julle die konteks van hierdie gedeelte wil skep. Jy ken dalk die gedeelte eintlik baie goed. Jy het dalk selfs hierdie vers of een van hierdie verse het jy dalk self op 'n of 'n kop koffiebeker of 'n boekmerk. Maar weet jy, as jy die konteks van hierdie gedeelte nie verstaan nie, dan mis jy heel moontlik die diepte en die rykdom van die gedeelte wat ek graag vandag vir jou wil wys. Nou, dit word algemeen aanvaar dat Psalm 46 geskryf is in die jaar 700 voor
701 voor Christus. Nou goed, die context van die gedeelte is die volgende. Dit was die jaar wat die bose koning van Assyrië Jerusalem aangeval het. Ek het nou vir jou die hele context gegee. Maar dit is eindelijk baie onregverdig. Want dit is eindelijk onmoendlik vir jou om te verstaan hoe ongelooflik betekenis vol daar die een sin was. 701 voor Christus, toe die bose koning van Assyrië Jerusalem aangeval het. Dis onregverdig teenoor meeste van ons, want ek dink nie een van ons het al ooit in 'n stad gebly wat regtig aangeval is nie, veral nie deur iemand so boos en wreed soos die Assyriese weermag nie. Nou ek gaan nog bietjie meer konteks vir julle probeer gee, want as jy verstaan hoe die inwoners van Jerusalem gevoel het, sal dit baie kleur gee aan hierdie tekst wat sê dat God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Nou, bietjie agtergrond. Die Assyriese weermag was die mees gevreesde en bekwaamste weermag in die antieke wêreld. Hulle het die mees gevorderdste wapenrusting gehad. Daar was geen ander mag wat die wapens gehad het wat hulle gehad het nie. Hulle het ook die mees strategiese opleiding gehad en hierdie soldate van die Assyriërs, hulle was breed sonder perke. Wanneer hulle aangeval het, wou hulle nie net vernietig nie. Hulle wou vernietig en die mense wat hulle aangeval het, totaal en al verneder en ontredder het. Hulle het as te ware 'n sielkundige oorlogvoering gebruik voor, tydens en na die stryd om hulle vyande te terroriseer. Nou, hulle sou hierdie tablette maak en op hierdie tablette sou hulle uitbeeld wat hulle sou doen aan die gevangenes na die stryd. En dan sou hulle hierdie tablette wys of hulle sou dit los in 'n gemeenskap na hulle weg is of hulle sou hierdie tablette vooruitstuur soos 'n poskaart wat sê: "Hey, hierdie is 'n voorsmaakie van wat ons aan julle gaan doen." Nou, ek wil nou nie te grafies raak nie, want dit wat die Assyriërs aan die mense gedoen het, dit was verby wreed gewees. Miskien kan jy myself daaroor gaan oplees as jy belangstel. Baie dink dat die Romeine het die kruisiging uitgedink, maar meeste mense dink dit was die Assyriërs wat dit uitgedink het en die Romeine het maar net vervolmaak. So die Assyriërs was so brutaal. Hulle was so brutaal dat hulle gevangenes se pelle lewendig van hulle sou afsny. En hulle sou dikwels liggaamsdele afsny en dan sou hulle, as jy dit kan voorstel, 'n neus of 'n oor, sou hulle dra as 'n stuk juweliersware om hulle mag ten toon te stel. Nou wat hulle aan vrouens en kinders gedoen het was nou te verskriklik om hier te noem. Maar ek glo jy kry 'n idee dat dit die konteks is waarin God nou hier met sy volk praat. Hierdie volk waarmee God hier praat, hulle was vreesbevange. Uitermateiglik vreesbevange. So as jy jouself kan voorstel, hier is hierdie volk en hulle is in 'n tyd van soveel paniek. En hulle voel so hulpeloos en hulle voel so magteloos om hulle self te beskerm teen so 'n magtige vors. En dan kom die gees van die Here in hierdie gedeelte en hy kom gee vir hulle hoop. En 2700 jaar later gee dieselfde God vir ons dieselfde hoop wanneer hy ons herinner, wie is God? Wie is God? Hy is altyd gereed om te help. Die oomblik wat jy in die moeilikheid is,
Hij is gereed. Jou en my situasie vang hom nooit ontkant nie. Hij sê nooit, o aarde, ek het dit nie sien kom nie, ek weet nie wat om nou te doen nie, ek was nie hierop voorbereid nie. Hij is altijd gereed. Nou, die woorde waarna ek wil hier moet kyk vanoggend saam met my om mee te begin, is in die besonder vers 2, die woorde altijd bereid om te help. En ek wil so 'n bietjie tyd spandeer om op die frase in die Hebreeus, want dit is niet soveel ryker as wat die Afrikaans dit selfs nog vir ons hier weer gee. Nou, die frase altijd bereid om te help in nood kom van twee Hebreeuse woorde en dit is die woorde nimsa meiot. Jy kan dit miskien saam sê as jy wil. Daar by die huis, nimsa meiot. Nou, jy kan miskien 'n aantekening self daarvan in jou Bybel maak sodat jy kan onthou. Nou, die woord nimsa beteken om ontdek te word. Dit beteken om beleef te word, om ervaar te word. Met ander woorde, ek kan jou nie vertel van die attribuut of die eienskap van God nie. Dit is so goed. Daar is geen manier dat woorde dit kan beskryf nie. Jy sal dit self moet ervaar. Nimsa. Om dit self te beleef. Dis soos, ek kan jou vertel van die Grand Canyon. Maar voordat jy nie self daar gestaan het, en jy het oor daai canyon uitgekyk en die glorie van Godse skepping gesien nie, woorde kan dit nie beskryf nie, jy moet dit self ervaar. Ek kan jou vertel van die Victoria watervalle. Maar voordat jy nie die gedruis van die water gehoor het en die reën van die waterval op jou gevoel val het nie, is woorde net nie genoeg nie. Jy moet dit self ervaar. Ek kan jou vertel van die lekkerste melkskommel wat ek verlede week gehad het. Ek kan jou vertel hoe mooi dit voorberei is met sjokolade, dit is 'n sjokoladeroomys, selfs met sjokoladeroombol op en sprinkels en 'n arbeitjie mee versier en 'n mintblaartjie. Ek kan jou vertel hoe lekker koud en soet dit was. Ek kan dit in detail vir jou beskryf, sodat jou mond seker nou ook al begin water. Maar voordat jy dit nie self beleef het nie, sal dit nie dieselfde wees nie. Jy moet dit self beleef en dis nimsa. En dit was heel week my gebed. Dat jy, ongeag wat se probleem jy mee deel, dat jy die ware teenwoordigheid van God sal beleef op 'n manier wat ek nooit sou kon beskryf nie. En wanneer jy dit beleef het, kan niemand jou dit weer ontneem nie. Nimsa meiot. Meiot hier is die woord wat probeer om die teenwoordigheid van die Here te beskryf. Meiot beteken verskriklik baie, uitermatig baie, in die oortreffende trap baie. Daar is so baie van sy goedheid dat ons dit nie in woorde omgesit kan kry nie. Dis baie, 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 baie. Die vers hierso beteken letterlik, dat in tye van probleme, gee God vir ons oorvloedige, uitermatige, in die oortreffende trap, baie hulp, beskerming en voorsienigheid. Dis wat God doen. Die vraag is egter, wat beteken dit vir ons vandag? In ons eie konteks, waar ons eie vyande in die gesig staar. Ons staar nou nie Assiriese weermag in die gesig nie, maar ons het ons eie probleme waarmee ons deel. Wat beteken dit vir jou en vir my wat voel
of ons aangeval wordt omdat ons wit Afrikaners is in een land waar ons in die minderheid is? Wat betekent het voor ons wat hulpeloos en aangeval voel omdat ons niks kan doen aan die corruptie nie? Wat betekent het voor ons wat oorweldig voel en wakker lê in die nacht omdat ons bekommer wat gaan van ons kinders in hierdie land word? Gaan daar vir hulle geleenthede wees, want ons allemaal kan nie oor die water gaan nie? Wat betekent het voor ons wat kwaad is en opstandig voel omdat die gereg nie in staat is om moordenaars en vandaliste aan die pen te laat ry nie? Wat betekent het voor ons wat broos voel oor die pandemie wat een hele wereld kom lam lê en steeds doen? Dit het nie net in een klein landjie iewersters gebeur en hulle getref en het het nie ons geraak nie. Daar is feitelijk nie een hoekie op hierdie aarde wat nie getref is nie. Dit is soos in onwerklik. Ons leef in 2020 in een technologisch gevorderde beskawing en toch tref so iets die wereld en het bring ons letterlijk op ons knieën. Wat beteken hierdie gedeelte vandag vir jou, wie se huwelik aan het draaikie hang? Wat beteken het vir jou, wie se kinders nie op een goeie plek is nie, en miskien strijd jy in depressie, vir verslawing, vir eetversteuring, en hulle eie identiteitskrisis het, en hulle eie probleme het? Wat beteken het, wanneer jou geloof, wat eens so sterk was, nie meer sterk is nie? Wat hierdie gedeelte beteken is, is dat God precies is wat jy nodig het, wanneer jy hom nodig het, en hy is soveel meer. Nimsa, my God. Hy is altyd daar om te help in nood. Wie is God? Wat is God in jou tyd van nood? Die goeie nuus waaroor niemand berig lewer nie. Wie is God? As jy angstig is, is die goeie nuus dat hy jou vrede is. Wanneer jy seer het, wie is God? Hy is jou trooster. Wanneer jy ook al een of ander gebrek ly, hy is jou uitbundige voorsiener. As jy gesondig het teen 'n heilige God, is die goeie nuus dat hy jou vergifnis is. Hy is jou redding. Hy is jou krag wanneer jy ook al swak voel en voel dat jy nie die krag het om aan te gaan nie, dan is hy jou krag. Ons God is jou hoop wanneer jy ook al hopeloos voel. Hy is jou lig wanneer jy voel die wêreld word al hoe donkerder. Wie is God? Wanneer jy ook al in die moeilikheid is, is hy jou skild en hy is jou geregtigheid, hy is jou vesting, hy is jou rots, hy is jou beskermer. Ons God is precies wat jy nodig het, in die oomblik wat jy hom nodig het. En ons God is soveel meer. Kyk saam met my na vers 7 en vers 8. Die psalmis sê, nasies kan raas en koninkryke kan wankel, maar as God sy stem laat hoor, smelt die aarde weg. Die Here, die Almagtige, is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Wat 'n stelling! Wie is Jesus? Sy naam is Immanuel. Wat beteken? God met ons. God het nie net vanuit die hemel sy liefde vir ons uitgeskree nie, maar hy het sy liefde vir ons kom wys op die aarde, toe hy Jesus gestuur het. Die sondelose een wat sonde geword het vir ons en in ons plek gesterf het.
zodat ons die goedheid van God kon leer ken. Die een wat ons nooit in die steek laat nie. Vind vertroosting in die waarheid, dat die Heer van die hemele is hier, hy is hier tussen ons, hy is hier bij ons, en dat die God van Israël ons veilige vesting is. Met ander woorde, ons God is groot genoeg om oorsig te hou oor die hele wye wereld, die heelal en die ganse skepping, om alles, maar alles in stand te hou. En dan is hy ook liefdevol genoeg om te gee vir jou. Die nasies, lees ons hier, hy is onder sy troon, en toch is die magtige heersende, soevereine en altyd teenwoordige God, hy is liefdevol genoeg om te gee oor die precieze detail van wat op die oomblik in jou leven aan die gang is. Sien jy nou? Ek kan jou nie van hom vertel nie. Jy sien, hy is so goed, jy moet homself beleef. En dis kom die psalmis hier so in die volgende vers sê, in vers 9, hy sê, kom, kyk wat die Heere gedoen het, wat ontsettende dinge hy op die aarde tot stand gebring het. Kom, kyk, sê die psalmis hier. Hy sê, kom en sien en maak jou hart oop en roep uit na hom en leun nader, klou vas aan hom, vertrou hom. Want wanneer jy ook al nader tot hom, nader hy tot jou. Wanneer jy uitroep na hom, gee hy 'n tree na jou. Dis soos die oomblik wat enige van my kinders uitroep na my en sou sê, mama, ek het maar nodig, ma, help my. En oombliklik het hulle my aandag en ek is daar vir hulle. Soveel te meer God. Die oomblik wat jy hom nodig het, is dit vir hom die grootste lekkerte om homself aan jou te openbaar. En hy is precies wat jy nodig het, in die oomblik wat jy hom nodig het. En hy is soveel meer. Kom. Kom en maak jou hart oop. En sien die glorierijke werke van ons God. Hy is soeverein, hy is almagtig, hy is koning, hy is regverdig en liefdevol genoeg om betrokke te wees by die intieme detail van jou lewe. Wie is hy? Die Heere is ons vesting, hy is ons rots, ons skuilplek, altyd bereid om te help in tye van nood. Nou, tot hier in hierdie psalm, gedeelte wat ons goed mee bekend is, en nou hou van hierdie gedeelte in die psalm, maar die volgende gedeelte in die psalm, laat die mense evens ongemaklik voel. Nou kom ek verduidelik, kom ek so sê. Ek wil jy met jouself voorstel, dit is 701 voor Christus en die Assyriese weermag, wat ons allemaal vanuit ons sulke klein kindertjies was, wat ons vrees, hulle gaan kom en ons allemaal aanval en ons het nie die mag om onsself te beskerm of te verdedig nie. En ons weet wat hulle beloof het, hulle gaan doen aan ons vrouens en kinders. En niemand van ons het die mag om dit te stop nie. Vreesaanjaande oomblikke, vreesaanjaande gedagte net vir ons. En dan is die opdrag van die Here in vers 10, die volgende woorde. Wees stil en weet dat ek God is. Of in ander vertaling staan daar, bedaar en erken dat ek God is. Hoog bo die nasies en hoog bo die aarde. Hier staan, wees stil. Wees stil wanneer alles wat vir jou kostbaar is en wat jou hele lewe lang voor gewerk het, alles wat vir jou belangrik is, wat jy by mekaar gemaak het jou hele lewe lang en jy dit opgebou en jy dit nog altyd beskerm, dit word nou bedreig.
En nou sê u, Here, ons moet net stil wees en ons moet van ons kant af niks doen om onszelf te beschermen nie. Dit reis daarom maar so teen ons grein in, nee. Om niet stil te wees, om niet niks te doen nie. Wat is die probleem hier voor ons met stil wees? Die probleem is, ons voel dat wanneer ons stil is, dan is ons nie in beheer nie. Ons voel, wanneer ons niet stil is en niks doen nie, dan kan ons nie iets bijdra nie. Wanneer ons stil is, kan ons nie ons opinie lig nie. Ek kan niks reg maak nie. Ek kan nie, om die waarheid te sê, die hoofkarakter wees nie. En ons hou natuurlijk daarvan om hoofkarakter in die story te wees. En die Here sê vir ons in die gedeelte, jy is nooit die hoofkarakter nie. Daar is sekere stryde wat net die Here kan wen. En daar is sekere tye en sekere seisoene waar jou enigste opdrag is om stil te wees. En te weet dat hy God is. Wees stil en weet. Wees stil en weet. Die Here sê vir jou hier en vir my, dat die stryd is nie jou stryd nie. Is nie vir jou nie. Hierdie een is bo jou, soos ons partykeer sê, bo jou pay grade. Jy het nie die IQ om hierdie ene uit te pleis nie. Daar is party stryde, wat net die Here sin is. En jou en my opdrag is om stil te wees. Want God is groot genoeg om die hele wye wereld in stand te hou. En hy is liefdevol genoeg om te gee oor die kleinste, intiemste detail van jou leven. Wees stil. Wees stil en weet, dis een besef wat nie kom van hoor nie en is nie een wat kom van lees nie. Maar dis een besef wat slegs kom van beleef. Jy het nodig om het te beleef, self, in jou eie lyf, in jou eie mens wees. Jy wonder seker nou wat het toe nou op die einde gebeur in hierdie stryd teen die Assiriërs. Nou jy kan op jou eie die hele verhaal gaan lees in 2 Kronieke 32 en 2 Konings 19. Dis twee weergawes van dieselfde story, van dieselfde verhaal. Nou hier is wat gebeur het. Die Assiriërs, hulle het hulle aanval beplan en die koning Hiskia, die koning van Jerusalem, hy het toe gegaan en hy het gaan bid. Hy het een gebed gebid. En wat denk jy het ons God gedoen? Die God wat altyd gereed is om te help. Is jy daar vir die antwoord? Toe die koning bid, het God een engel gestuur. Een engel. En een engel het 158.000 Assyriese soldate verslaan. Een engel. Dit het nie 'n legioen engele gevat, nie, dit het net een gevat. Want ons God is precies wat jy nodig het, wanneer jy hom nodig het. Hy is meer as groot genoeg om die hele wêreld in stand te hou. En toch, liefdevol genoeg om betrokken te wees in jouw leven. Net een. Net een. Wat partij van julle nodig het vandag is dalk net een aanraking. Net een lied. Net een gebed. Net een preek, net een woord, rapa, wees stil. Net een oomblik in sy teenwoordigheid.
So my vraag vir jou vandag is, wat het jy God nodig om te wees? Wie het jy nodig dat hy moet wees in die oomblik? Want ons God is precies wat jy nodig het. En soveel meer as dit. Ek sê jou graag wel uitnooi om 'n oomblik te vat. Raak rustig. Haal diep asem. Laat die geraas om jou net stil raak en raak bewus van God se teenwoordigheid nou by jou. Want die Heer van die hemele is hier. Laat hy precies wees wat jy nodig het en soveel meer. Wees stil en weet. Nie wonder nie, nie hoop nie en nie wens nie, maar weet dat hy God is. God en hy alleen. Hy is precies wat jy nodig het en soveel meer. Amen. Bid nou saam met my. Dankie Heer, dat dit al is wat ek vir oggend nodig het om te weet. Dat U precies is wat ek nodig het, die oomblik wat ek U nodig het, en dat U ook soveel meer is. Help my om te bedaar, om stil te wees en te erken dat U God is, my God is, hoog bo die nasies en hoog bo die aarde. U is my beskerming, en my toevlug. Dankie Here. Amen. Baie dankie dat jy in hierdie tyd saam met my ingeskakel was. Mag die Here jou op 'n besondere manier aanraak deur sy Heilige Gees. Mag sy vandag se boodskap vir jou iets beteken. As daar enige manier is wat ons vir jou kan bid of jou kan bystaan, is jy baie welkom om my of Jimmy te kontak via hierdie bladsy of telefonies, is jy baie welkom om ons te skakel. As jy ook graag saam met ons sou wou nagmaal gebruik, kan jy by ons inskakel by ons lewendige uitsending sonoggend om 9:00 en jy is baie welkom om dan saam met ons nagmaal te gebruik. Al is jy dan by die huis, kry dan net jou eie nagmaal, jou broodjie en jou wyn gereed of jou druiwesap en geniet dan saam met ons om te onthou dat Jesus sy lewe vir ons gegee het sodat ons saam met hom kan lewe tot in ewigheid. Baie dankie, 'n mooi dag en 'n mooi week vir jou. You say I am held when I
at your feet.